Almal en welkom by nog 'n wiskunde met Maggie video. Vandag doen ons die derde video in die graad 12 funksies reeks en ons fokus op kwadratiese funksies. In hierdie video gaan ek 'n paar voorbeelde doen, so 4, en ons gaan fokus op die belangrike eienskappe van 'n kwadratiese funksie en ons gaan ook kyk na inverses van kwadratiese funksies en hoe ons die inverse se terrein en gebied kan stel sodat die inverse van 'n funksie ook 'n funksie sal wees. As julle nie seker is oor wat inverses van funksies is nie, dan asseblief kyk na die eerste video, daai verduidelik inverses van funksies baie beter. Hierso gaan ek aanneem dat julle wel weet wat dit is. Ek sal die video hier iewerste link. En as hierdie video's julle help, asseblief onthou om te subscribe en vir mense hiervan te vertel, sodat ons meer mense kan help. Vir hierdie video, soos ek gesê het, gaan ek nie baie fokus op die eintlike skets van hierdie kwadratiese funksies nie, en ons gaan ook nie kyk na die interseksie van 'n kwadratiese funksie met enige ander funksies nie. So as julle dit wil sien, sal ek voorstel dat julle vir my in die comments vertel, maar ek dink ek gaan ook buitendien 'n video van daai maak, so hou julle oë oop. Okay, kom ons begin met kwadratiese funksies. So kwadratiese funksies is standaardvorm lyk soos die, en in 'n kwadratiese funksies let julle seker op die heel eerste ding wat anders is van 'n lineêre funksie is hierdie. So vir 'n lineêre funksie het jy y is gelyk aan mx plus c. So jy het niks wat soos die lyk nie. OK, so vir hierdie bedoel dat jy gaan nie net een x afsnit hê nie, jy gaan 2 hê, en jy gaan nie net dit baie eenvoudig kan uitwerk nie. Gewoonlik hoe jy jou x afsnitte gaan uitwerk is daai hele idee waar jy jou 2 hakkies gaan maak waar het x plus of wel dit gewoonlik iets soos, ek weet nie, kom ons sê key plus x en key minus x is, en dan moet jy probeer uitwerk wat jou x afsnitte is. So daai is basies hoe jy x afsnitte gaan kry, en dit is net basies om dit te faktoriseer. En wat anders belangrik is, soos jy in die lineêre funksie iets gehad het soos die, waar jy baie maklik kon gesê het hierdie is jou x afsnit en hierdie is jou gradiënt, is nie so eenvoudig met 'n kwadratiese funksie nie. Hierso het jy nog steeds jou y afsnit. En hierso het jy nog steeds 'n waarde a, maar a vertel jy meer oor die vorm van jou grafiek. En gewoonlik 'n kwadratiese funksie is 'n parabool, so wat ek bedoel is dit lyk iets soos dit of iets soos dit, en baie mense sê dis 'n glimlag of 'n hartseer gesig. So wanneer jou a groter is as 0, kry jy iets wat soos die lyk, en as jou a kleiner is as 0, dan lyk dit soos dit. OK, so dis dit iets om vir op te let. In hierdie b ding is nie regtig iets baie duidelik nie, maar wat jy wel dit voor gebruik is wanneer jy na jou asse kyk, wanneer jy na jou simmetriese asse kyk, simmetrie asse. OK, so hier is jou y afsnit. Daar's 'n hele paar eienskappe wat jy moet weet. Voordat ons aangaan, jy kry 'n inverse van 'n kwadratiese funksie, net so jy 'n inverse van 'n lineêre of eksponensiële funksie kry, en daar's 'n paar stappe wat jy moet volg om hierdie te doen. Die eerste ding is om jou x en y om te ruil van die oorspronklike funksie, en dan moet jy uit die onderwerp van die vergelyking maak. So let hierop, ek sê vergelyking nie funksie nie, want die inverse van 'n parabool is nie altyd 'n funksie nie. En ek sal julle wys hoe kom in 'n paar van die voorbeelde wat gaan volg. Dan het jy iets wat die gebied genoem word. Die gebied is al die toegelate x-waardes wat in die funksie is, en dit word in funksienotasie uitgedruk. Funksienotasie is iets soos x is 'n element van die reële getalle, x is 'n element van dierlike getalle ensovoorts. Dieselfde vir die terrein. Terrein is net die y-waardes, so die toegelate y-waardes in 'n funksie. Dan het jy 'n draaipunt, so dit is waar 'n kwadratiese funksie van dalend na stygend verander, en dis basies hierdie punt hierso. OK, of hierdie punt daar. Dis presies waar die hele storie verander. OK. Stygende funksie, so as jou x-waardes toeneem, dan neem jou y-waardes ook toe. Dis iets soos hierso. So hierso as jou x groter word, word jou y-waardes ook groter. OK, 'n dalende funksie is iets wat soos die lyk, so of eintlik meer soos die. As jou x-waardes groter word, dan word jou y-waardes kleiner, dit word meer negatief. Dit was baie lekker x, jammer. OK.
Dan het jy iets wat 'n gradiënt genoem word, dis nie noodwendig belangrik vir hierdie deel nie, maar dit gaan later van toepassing word, so dit is die verandering in jou y oor jou verandering in x. Dan jy vorm, ons het net nou daardeur gegaan, maar basies weer eens, as jou a groter is as 0, het jy 'n glimlag, en as jy a kleiner is as 0, is jou vorm soos dit. So ons het gesê die simmetrieasse, hierdie is die formule vir simmetrieasse, dis gewoonlik waar jou parabool symmetries is om daai as, so partij keer is het 0, partij keer gaan het iets anders wees, maar dis basis net die lijn, soos die denkbeeldige lijn, waarom jou grafiek werk of val, en dan het jy afsnitte, so jy het jou y afsnit waar jy x en y afsnitte probeer kry, en om jou y afsnit te kry, stel jy x gelijk aan 0, en om jou x afsnit te kry, stel jy y gelijk aan 0, en dis net basis dit. So nou kan ons uiteindelik begin met van die voorbeelde. So die eerste voorbeeld sê, skryf die kwadratiese funksie 2y minus x kwadraat plus 4 gelijk aan 0 in standaardvorm. Skets ook die grafiek van die funksie en neem die belangrike eienskappe. So vir belangrike eienskappe praat ons oor jou draaipunt. Ons praat oor jou y-afsnit. Jou x-afsnit. Jou gebied, jou terrein, mens praat ook gewoonlik oor die symmetriese as, wat die mens kry, en waar die, om watter dele, daal of stuig die grafiek. So, vir watter x-waardes stuig die grafiek, en watter y-waardes, of wat ook al, so ek gaan net sê, dalend en stuigend. Ok, dis wat hulle hier so voor vraag. So kom ons begin met die heel eerste deel van die vraag. Dit sê, skets die funksie 2y minus x kwadraat plus 4 is gelijk aan 0 in standaardvorm. Soos ek net nou vir julle gewys het, die standaardvorm is die. So, ons moet sê 2y minus x kwadraat plus 4 is gelijk aan 0. So ons wil nie daar is gelijk aan 0 daar heen nie. So ons gaan sê 2y is gelijk aan x kwadraat minus 4, soek y op sy eie, so dit is 'n half x kwadraat minus 2. Ok, en dit is gelijk aan jou f van x, of wat ook al. So, onmiddellik kan ons hier so sien, ons het nie 'n b nie, so ons het 'n minus 2, so het c is gelijk aan minus 2, daarom is ons y afsnit 0 en minus 2. Hierso kan jy sien a is gelijk aan 'n half, so dan weet ons ook dat a is groter as 0, so ons weet ons gaan iets kry wat in die vorm is, 'n parabool in die vorm. En die laaste ding wat jy kan sien is dat b gelijk is aan 0, daar is nie 'n middelterm nie, so b is gelijk aan 0. So nou wil hulle ons met hierdie skets, so ek gaan net iets kry. Die te skets. Ok, perfect. So, basis, ons het ons y afsnit, so ons weet, ons het een minus 1, minus 2, 1, 2, 1, 1, en 2. Maar ons het nog nie ons, ok, so ons weet, hierdie is ons y afsnit, maar ons het nog nie ons x afsnit gedoen nie. So, vir een x afsnit, stel jy jou y gelijk aan 0. So 0 is gelijk aan 'n half x kwadraat minus 2, so 0 gaan wees x kwadraat minus 4, en baie van julle sal dalk wil sê, ok, maar jy kan die 4 oorvat, en dan sê jy net die vierkantswortel van daai, maar onthou, jy soek 2x afsnitte, so wat jy eindelijk moet doen, is factoriseer, so jy doen die, ok, so dan sê jy x is gelijk aan plus 2, of x is gelijk aan minus 2. Daarom is jou 2 x afsnitte die. Ok, so nou kan ons daar gaan inset, so ons weer is minus 2,0 en 2,0, en dan kan jy jou grafiek gaan teken. Ok, dit is bietjie lelik, jammer jylle. Maar jylle kry wat ek probeer doen, hoop ek. En onthou net asseblief om hierdie in te skryf. Dit is die eindelike uitdrukking van jou funksie. Nou soek ons die belangrike eienskappe, dit is die laaste deel van die vraag, so ons weet ons afsnitte.
Ok, ons y-afsnit is 0 minus 2, ons x-afsnitte is 2, 0 en minus 2 en 0. Dan weet ons draaipunt is hierso waar dit van dalend en stijgend verander, so ons weet ons draaipunt is in die geval ook ons y-afsnit en dit is ook 0 en minus 2. Dan weet ons vir hierdie deel, ons x neem toe en ons y neem toe, so ons weet ons funksie neem toe as x groter is as 0, want hierso as x in toeneem, dan word ons y ook groter of meer positief, en ons funksie neem af as x kleiner is as 0, so hierso word ons x kleiner en ons y word groter, so hy neem hierso af. Ok, iets anders wat ons nog nie genoem het nie, is die gebied. So ons sien dat ons x groter is as 0, dan is daar enig iets, en ons x kan ook kleiner wees as 0, so dan gaan jou funksie aangaan. So basis x is 'n element van al die rationale getalle. So alles daar. Vir ons terrein is dit al ons toegelate y-waardes, en ons sien dat ons geen waardes onder hierdie punt het nie, daar is geen y-waardes onder die punt nie, so ons weet dat ons y groter is en gelyk aan minus 2 is, en y is ons steeds een element van al die rationale getalle. So ek dink, daai was die belangrike dele, ons het gesê waar toeneem, afneem of dalend of stygend is, ons het die x-afsnitte, die y-afsnitte, die draaipunt genoem, o, die laaste ding wat ons nie genoem het nie, was die symmetrie-asse, of as, en ons het die formule is gelijk aan minus b oor 2a, so ons b is 0, ons 2, eindelijk die onderste deel maak die saak nie, so dit is gelijk aan 0, so ons symmetrie-as is gelijk aan, wel, waar x gelijk is aan 0, en jy kan dit eindelijk hierso sien, want hierso op hierdie lijn is x gelijk aan 0, wel eindelijk hierso, op, en jy kan sien dat die parabool om hierdie lijn, die y-as basis, symmetries is, en dit is die belangrike dele. Ok, so as jy hierso kyk, ons het al hierdie goed net genoem. Kyk, kom ons gaan na die tweede voorbeeld. Voorbeeld 2 sê, bepaal die inverse van die funksie y is gelijk aan 3x kwadraat en skets beide grafieke op dieselfde asse stelsel. So, ek gaan net hierdie doen. Ons weet y is gelijk aan 3x kwadraat, so ons weet dat b gelijk is aan 0, a is gelijk aan 3, so ons weet, ons het weer so vorm, want dit is a is groter as 0, c is ook gelijk aan 0, so ons weet dat ons y-afsnit gelijk gaan wees aan 0. Vir ons x-afsnitte, ons kan net vinnig hier so kyk, as jy y sou gelijkstel aan 0, dan sou jy nog steeds net 0 gekry, so ons weet ons x-afsnitte tel ook nie, so nie. Nou, die eindelike deel van hierdie vraag is dat jy die inverse van die funksie moet kry, so vir die inverse van die funksie moet jy vir x, ok, so vir, ok, jy kan ook eindelijk hierdie as iets soos die gaan skryf. Ok, so jy kan gaan sê het dit, en dan kan jy so geskryf het vir die inverse. Dan sê jy moes gesê het, ok, jy moet die heel eerste stap volg, en dan moet jy x en y omruil, so jy weet dat x gaan gelijk wees aan 3y kwadraat. So, dan gaan jy y die onderwerp van die funksie wil maak, so dit is 'n derde plus minus van x, die derde, so ja, maar hierdie wortel moet oordraai gaan, gaan gelijk wees aan y, en dit gaan gelijk wees aan daai. Ok, so, nou moet jy beide hierdie op dieselfde asse stelsel gaan skets, so kom ons doen daai. O, en dan net vir dieselfde ding, hierso weet jy nou dat jou a-waarde gaan die wees. Ok, b is nog steeds gelijk aan 0 en c is ook gelijk aan 0, so jou y-afsnit is nog steeds 0. So, kom ons teken die grafiek. Ok, so, hierdie is jou y, hierdie is jou x. Ons weet dat ons geen x of y-afsnit het nie, so jy weet dat jou grafiek se vorm soos die lyk, want a is groter as 0. So jy gaan die doen. Ok, en hierdie is vir b van x, waar 3x
kwadraat is. En dan, omdat jy die inverse moet kry, jy kan vir jouself 'n paar punte gaan uitwerk, maar jy weet basies dat dit 'n derde plus minus 'n derde x gaan wees. So wat ook al jou waardes gaan wees, en jy weet dat jy om, jammer, kon sy net daai, om hierdie 0 punt moet werk. So, dit is iets wat een mens kan oplet. As jy a groter het as 0 en jy kry die inverse, dan gaan jou lyn waar volgens jy die inverse kry dit wees, en dan gaan jy dit doen. Dit is waar jou inverse gaan wees. Jy kan dit self vir jouself gaan uitwerk deur punte te gaan insit in die grafiek, of in jou vergelyking wat ons hierbo uitgewerk het, maar ek gaan nie nou doen nie, net om tyd te spaar en julle kan gaan kyk. So hierdie is basis die twee grafieke. Ok, kom ons doen voorbeeld 3. Het sê, bepaal die inverse van key van x is gelijk aan 7x kwadraat en skets dan key van x en die inverse van key van x. Om diezelfde as een stelsel beperk die gebied van key sodat die inverse een funksie is. Ok, so die heel eerste deel is om die inverse te gaan kry, maar gaan het ook weer, jammer, daar is een paar lelike lyn, die funksie vir julle gaan uitskryf. So, ons het key van x is gelijk aan 7x kwadraat, weer eens, jy kan sien a is gelijk, is groter dan 0, jy weet dat b, en dit is ook gelijk aan 7, okay. B is gelijk aan 0, C is gelijk aan 0, so jy gaan weer die selfde type vorm hee. Dan vir key, okay, so jy moet weer, wel die inverse jammer, dan moet jy weer die x en y gaan omruil, so jy gaan iets soos die hee. Okay, dan wil jy, dis die 7e met x plus minus, en dit is jou y, en dit is jou, okay. Let net op, as jy hierdie skryf, sê dit is een funksie, so jy moet liewerste dit vir eers net so los, want dit is eindelijk nou net een vergelijking, jy weet nog nie of dit een funksie is nie. Nou wil hulle hee, jy moet die op die selfde asse stelsel gaan skryf, of teken, o, en let net weer op, jou a is in die algemeen groter as 0. Ok, so, soos ons net nou gesê het, jammer, op daai, omdat jy jou a groter het as 0, gaan die onmiddellik so lyk, ok, en dis als om 0, 0, want ons het nie een i-afsnit nie, so hierso is key van x, gelijk aan 7x kwadraat, en dan het ek gesê, as jou a groter is as 0, gaan jy om hierdie lyn werk, en dan gaan jou inverse, jammer, gaan jou inverse hier wees, ok, hy moet eindelijk net daai raak, maar ek gaan nie nou doen nie. Ok, so nou het hulle gesê met die gebied en die terrein beperk, ok, so dat die inverse ook een funksie is. Nou, onthou net van die eerste video, as julle het gekyk het of verstaan het, as jy die vertikale lyn toets doen, en daar is twee dele waar jy die sny, is hier nie een funksie nie. So ons wil ons gebied en terrein beperk, so dat daar net een deel van hierdie is, en een deel van hierdie, ok, so dat hierdie ding ook een funksie is, dat hierdie inverse ook een funksie is. So hoe jy dit gaan doen, is door jou gebied te beperk. So kom ons sê, ok, vir key van x, as x groter is as 0. Ok, so ons kyk net na hierdie deel, ok, wanneer x groter is as 0. So, dan gaan jy sê jou gebied, ok, so die is vir key van x, ok, jou gebied is groter, ok, jou gebied x is groter of gelijk aan 0, en jou y, en jou x is die element van die originale, en vir y, jou terrein, gaan jy sê y is ook groter en gelijk aan 0, want jy so stuig y as x groter is as 0. Nou, as jy in die selfde deel kyk, waar x groter is as 0, vir jou inverse, hierso, gaan jy ook sê, jou gebied, vir key van x, ok, jou gebied, is as x groter is en gelijk as aan 0, want hierso is het net die deel,
En jou, ek wil sê element van die nasionaal jammer. Okay, en dan is jou terrein ook, terselfde tyd, groter as 0. Okay, en jy moet ook sê, I is element van, en ek het dit nou hierbo vergeet. Okay, want jou I is ook hierso, groter as 0 vir hierdie afdeling. Of, jy kan hierso ook sê, vir die deel, en jammer, ek weet eindelijk hierdie vir julle teken, so dat julle kan sien wat ek bedoel. Voor as jy na hierdie dele kyk wat ons limiet ingesit het, dan gaan jy een grafiek kry wat, so bykie extra, soos die like, so jy gaan die en die. Maar jy kan ook sien dat die mens iets anders kan kry, ok, en jy moet die as inteken. Jy kan sê of, wat as ons sê, vir key van x, as x kleiner is as 0, dan gaan jou key van x se gebied, mos x is kleiner as 0, en as jy kyk na die deel, waar x kleiner is as 0, so ons is nou in hierdie deel, okay, dan gaan jou y nog steeds groter wees as 0, okay, so dan gaan jy hier so sê, in vir terrein, I is groter as 0 en I is die element van die rationaal. Maar nou, vir die inverse, gaan jy sê gebied, jou x is nog steeds groter as 0. Ok, so jylle dit kan daar sien. Gaan jy sê x is groter as 0 en jou terrein, I gaan in die geval kleiner wees as 0 as jy hier kyk, want I is kleiner as 0. En dis al wat jy gaan sê. I is kleiner as gelijk aan 0. En I is die element van die rationaal. So as jylle hier so kyk, kan jylle mooi sien dat die gebied van die 1 word die van key of van x, jy weet het ruil half om, want nou, hier so is die gebied kleiner as 0, hier so is die terrein kleiner as 0. As jy hier so kyk, hier so is die gebied groter as x, en hier so is die terrein groter as x. So, dis net asof die gebied en die terrein omruil vir die inverse. Dis het een makkelike ding om ook te onthou. Ok. En dan as jy hierdie grafiek deel teken, dan kan jy sien, dat jy nou iets het, wat soos die lyk, om die as. Ok. Ok, so die heel laatste voorbeeld gaan ons doen, het is basis precies die selfde, en gaan het baie vinniger doen, want nou weet jylle waarvoor ek kyk. So dit sê, bepaal die inverse van f van x is gelijk aan minus x kwadraat, skets die grafieke van f van x en f, die inverse van x op die selfde as stelsel, en bepaal die gebied so dat f van minus 1x ook een funksie is, so ons gaan sê, okay, so jy weet nou, in die geval, omdat jou a minus 1 is, gaan jy iets sê wat soos die lyk. Okay, dan vir, okay, ruil jy die goed om, so dit is i is, jammer, x is gelijk aan minus i kwadraat, so jy gaan sê minus x, okay, is gelijk aan i, en let net hier so op, en eindelijk ook vir hierdies, moes ek eindelijk gesê het, waar x groter is as 0. Want as x 0 is, dan is alles 0. Ok, en jy kan nie eindelijk die negatief van x wortel kry nie, tensy jy na denkbeeldige talle en goed gaan kyk nie, en gewoonlik doen jy nie dit in gewone wiskunde nie. So in die geval gaan jy met net jou x beperk, en jy gaan sê x moet kleiner wees of gelijk aan wees aan 0. Ok, so dat jy een ordentlike funksie kan kry. Ok, nou wil jy moet al twee teken op die selfde asgestelsel, en let net op, as ons gesê het, ons funksie was soos die, dan was die inverse soos die. Nou het ons een funksie wat? Soos die gaan lyk. Ok, so hierdie is jou f van x is gelijk aan minus x kwadraat. So dit bedoel, die inverse funksie gaan ons soos die lyk. Ok, so die is oopsie, jammer, daar is minus x. Ok, en dit gaan nog steeds om diezelfde as hier so wees. Ok,
Ja, maar jy moet onthou om hierdie pijls ook in te teken. Nou, om die terrein enzovoorts te beperk, kan jy so weer eens, jy kan hierdie stuk vat en die stuk vat, of jy kan hierdie stuk vat en die stuk, oké? Okay? So, dis al wat ons gaan kyk, so, ons gaan weer sê vir, kyk vir f van x, wanneer x groter is en gelijk aan 0. Oké, okay, so dan vir die gebied gaan jy sê x, oké, okay, so ons kyk nou na hierso, hierdie deel, hierdie kant. Oké, okay, so dan vir x gaan jy sê x is groter as en gelijk aan 0 vir jou gebied. X is 'n element van die rationale en vir jou terrein gaan jy sê, oh, en hierdie is nou vir f van x, nee. Terrein gaan wees, y is kleiner of gelijk aan 0, y is een element van die rationale. Dan, as jy kyk na die inverse, is die gebied, gaan jy sê, x is kleiner, gelijk aan 0, x is een element van die rationale. Terrein gaan jy sê, y is groter, gelijk aan 0, y is een element van die rationale. So, hierso kan jy sien, dat die x en die y se gebiede net omgeruil het, so hierdie is hierdie in sy terrein, en die twee het omgeruil, die terrein en gebied, okay, want hulle is inverses. Of jy kan sê andersom, of jy kan sê vir f van x, waar x kleiner is gelijk aan 0, so vir f van x, jou gebied gaan dan wees, x is kleiner gelijk aan 0, x is een element van die rationale, en vir jou terrein gaan jy sê, y is kleiner gelijk aan 0, y is een element van die rationale getalle, en dan gaan jy sê, sy beperking, die gebied van die inverse, gaan jy sê, ok, ons werk nou hierso, nee. So dan gaan jy sê, x is kleiner gelijk aan 0, x is een element rationale getalle, en vir die terrein sê, y is ook kleiner is gelijk aan 0 en y is een element van die rationale getalle. Ok jylle, ek is jammer, hierdie was nogal een lang video, maar ek hoop dat dit jylle help om die idees van gebied en terrein te verstaan en te bevestig, want ek weet party mense sukkel rarig daarmee. Ons gaan definitief nog voorbeelde hê met grafieke waar ons kyk na intersecties, so hou jylle oor ook daarvoor en ek hoop hierdie jylle help, so asseblief onthou om te subscribe en te like en om vir mense te vertel van hierdie kanaal as het jylle gehelp het. Baie lekker dag verder.